Hallo graad 10's. In hierdie video gaan ons kyk na hoofstuk 7, spanwerk, en dit sal jy kry in jou handboek op bladsy 69 tot 79. Goed, ons gaan eers kyk op bladsy 69 na suksesvolle spanne. Wat maak 'n span suksesvol? Daar sien jy 'n hele paar punte. Eerstens, hulle ken mekaar en deel gemeenskaplike identiteit. Mens moet daai gevoel van samehorigheid in 'n span hê om suksesvol te wees en hulle moet mekaar ken en goed kan saamwerk. Hulle tweedeens sê dan ook vir ons, hulle werk saam om die doel te bereik. Iemand wat gedurig dwarssterk kan veroorsaak dat 'n span sukses daarmee heen is, so hulle moet saamwerk om hulle doel te bereik. Suksesvolle spanne het sekere goed in gemeen. Daar kan julle sien, hulle werk vir dieselfde doel en visie. Dink byvoorbeeld aan 'n rugbyspan of 'n netbalspan. As een persoon nie wil wen nie en die ander wil almal wen en hulle werk teen mekaar, dan gaan het chaos afgee, so hulle moet dieselfde doel en visie hê. Hulle moet eerlik en oop wees in hulle besprekings en kommunikasie. Dit help nie, mens steek iets weg nie. 'N span moet albei saamwerk en oop en eerlik wees. Goeie koördinering, ander woorde, dit dui ook daarop dat daar 'n wedstrydplan is, as mens nou dink aan rugby en netbal, maar in 'n besigheid moet hulle goed kan saamwerk, elkeen moet weet wat van hom verwag word. Sterk leierskap is absoluut baie belangrik. Ek verwys dit maar altyd terug na rugby en netbal spanne, want dit is iets wat julle ken en in julle verwysingsraamwerk is, so julle kan dink, hoe gaan 'n rugby span optree as daar nie 'n kaptein is nie, of 'n netbal span sonder 'n kaptein. So goeie leierskap is nodig. Voortdurende spanbou, dis ook om mense in die besigheidswêreld ook baie keer sulke spanbou sessies hou, om die span weer by mekaar te bring, dat hulle kan fokus op hulle gemeenskaplike doelwit. En dan moet daar natuurlik duidelike beleide wees. Alhoewel mense doelwit het waarheen mens werk, is dit nodig dat daar beleide is wat vir jou aandui hoe jy hierdie doelwit gaan bereik. Goed, as ons dan oorgaan na spanontwikkeling, daar is sekere fases waardeur 'n span gaan. Die eerste fase is die vormingsfase. Daar 'n spanlede word gekombineer om 'n groep te vorm met 'n gemeenskaplike doel. Dis byvoorbeeld nou wanneer jy vir die eerste rugbyspan gekies word, saam met 'n klomp ander spanlede. Julle ken mekaar van geen kant af nie, maar nou word daar van julle verwag om een gemeenskaplike doelwit te bereik. So dis die vormingsstadium wanneer almal mekaar leer ken en voel, daar kan partykeer wrywing of konflik daarin ontstaan, maar dit is die vormingsstadium van 'n span sodat almal mekaar kan leer ken. Die tweede fase is die stormstadium. Spanlede toets mekaar se selfvertroue, agendas en rolle. Hulle dink dalk nie om die rol van kapteinskap of jy wil dalk 'n spesifieke posisie speel en dit is wanneer hulle mekaar toets en hierdie fase word ook gekenmerk deur konflik. Die derde fase is dormeer. Dis wanneer daar 'n sterk band tussen die lede vorm. So nou weet jy nou al, jy het die span gehaal, jy weet watter posisie jy byvoorbeeld speel en nou kan jy fokus op jou gemeenskaplike doelwit en 'n sterk band tussen jou medespanlede vorm. Die laaste fase is natuurlik die presteerfase waar al die spanlede aktief saamwerk om die doelwit te bereik. Hulle is lojaal teenoor mekaar en dit is dan gewoonlik op wanneer mens sukses behaal. En as ons dit nou met rugby en netbal vergelyk, wanneer mens die doele gooi of die drieë druk en sodoende wen. Goed, hierdie spanontwikkeling het egter te make met besigheidswêreld, maar dieselfde wat in 'n netbal of 'n rugby spel die reëls geld, geld maar hier ook. 'N Mens kan dit net mooi op julle vlak mooi verduidelik so. So in 'n besigheidswêreld vorm daar ook 'n span om 'n sekere doelwit te bereik. Hulle storm, want dit is wanneer hulle mekaar leer ken. Hulle normeer wanneer daar 'n sterk band gevorm word en die laaste een is wanneer hulle hulle doel bereik en sodoende presteer. Goed, ons het ook verskillende spanne. As ons daar kyk na die eerste een, is dit 'n informele span, dan 'n formele span en as ons nou 'n vergelyking kan tref tussen die informele en die formele span, 'n informele span is byvoorbeeld wanneer jy 'n pouse onder die boom staan en 'n paar vriende daar by mekaar is en skielik besluit julle julle gaan handjie tennis speel. Dan speel julle in 'n span of twee spanne, maar niemand het op 'n spesifieke manier die span saamgestel of gekies nie. Dit het sommer lukraak gebeur op die ingewing van die oomblik. So dit is 'n informele span. 'N Formele span daarteenoor is natuurlik 'n span wat op meriete gekies word vir 'n spesifieke doel.
Rugbyspelers word gekies omdat hulle spesifieke posisie kan speel en dit gaan dan 'n formele span vorm soos die Springbokspan. In 'n besigheidswêreld word jy volgens jou vaardighede gekies in 'n span om 'n spesifieke funksie te verrig. Goed, in die formele span kan ons ook drie spanne onderskei. Die eerste een is 'n funksionele werkspan. Dit is wanneer 'n span gekies word om 'n spesifieke werk te doen. Daar is dalk 'n probleem in die IT-departement en 'n klomp IT-mense word saam in 'n span gegooi om hierdie spesifieke probleem uit te sorteer. Dit kan dalk 'n virus wees wat hulle moet regmaak of wat ook al. So dit is wanneer spesifieke mense in 'n werkspan saamgegroepeer word om aan 'n spesifieke probleem te werk. 'n Multidissiplinêre span is wanneer daar byvoorbeeld uit verskillende aspekte of departemente in 'n besigheid mense gekies word om aan 'n probleem te werk. Byvoorbeeld die wins het gedaal en nou word daar 'n persoon uit die finansiële departement, een uit die bemarkingsdepartement, een uit die produksiedepartement ensovoorts gekies om te kan kyk hoekom die winste gedaal het. Dis 'n multidissiplinêre span. Dan het ons ook 'n probleemoplossingsspan. Dis wanneer daar 'n spesifieke probleem is en daar word mense uit verskillende areas gekies ook om aan hierdie probleem te werk. Dit kan dalk wees dat hulle die produksielyn wil verkort en nou word daar ook mense uit verskillende aspekte of departemente gekies om aan hierdie probleem te werk om dan sukses te kan bereik. Goed, dit is ons tipe spanne. As ons oorbeweeg na die voordele van suksesvolle span, net so inzoom daar. Dit is nodig dat 'n mens 'n span kies wat natuurlik suksesvol gaan wees. Dit help nie jy kies 'n span wat nie sukses gaan bereik nie, want dit hou vir jou niks in nie. So die voordele om 'n suksesvolle span te kies is natuurlik verhoogde vertroue, motivering en persoonlike bevrediging wat mens daaruit kry. 'n Suksesvolle span kan dit ver voer en dit gaan natuurlik baie 'n bonus wees om so 'n span aan jou kant te hê. Meer samewerking om 'n groter verskeidenheid idees te genereer. Een persoon kan miskien een idee genereer, maar as mense 'n span het wat daaraan werk en hierdie span is baie suksesvol, dan is daar 'n groter verskeidenheid idees wat daaruit kan voortspruit. Volhoubare gebruik van spanne se hulpbronne. Dit is nodig dat spanne moet kyk na hulle hulpbronne. Jy kan nie die hulpbronne uitput nie, soos byvoorbeeld as 'n mens kyk na omgewingshulpbronne, dan moet mens in gedagte hou dat sekere hulpbronne nie volhoubaar is of hernubaar is nie. En 'n mens moet dit ook in gedagte hou. Buigsaamheid, onthou ook, 'n span is baie suksesvol as hulle buigsaam en aanpasbaar is. 'n Mens moet kan aanpas by elke nuwe uitdaging of probleemarea en as jy nie buigsaam is nie, dan kan dit 'n probleem skep. So suksesvolle spanne is altyd buigsaam. En dan 'n duidelike begrip van die lede se bydraes en rolle binne die span. 'n Mens kan nie bekostig om iemand in die span te hê wat nie sy deel bring nie en daarom is dit nodig dat jy mense ook aanwend op die plekke waar hulle sterkpunte is en sodoende gaan hulle dan hulle bydraes groter kan wees in die span. As 'n mens oorbeweeg na die probleme verbonde aan spanwerk, dinge verloop nie net altyd vlot nie, daar is soms ook probleme wat ondervind word. Die eerste een is vermorsing van tyd. Baie keer gebeur dit dat spanlede nie met mekaar kan oor die weg kom nie en hulle vermors dan tyd deur hulle probleme uit te stryk ensovoorts. Daarom is dit so belangrik dat jy mooi moet kyk wanneer jy 'n span saamstel dat daar 'n rol is wat deur elke lid van die span vertolk kan word. Leemtes as lede die span verlaat. Jy kan self dink as jy 'n baie suksesvolle rugbyspan gehad het en skielik verhuis die senter na 'n ander dorp toe, dan laat hy 'n leemte in die span wat moeilik is om altyd te vul. So in 'n besigheid werk dit maar dieselfde, wanneer 'n suksesvolle persoon die span verlaat, dan is daar 'n leemte. En die derde een is lede mekaar nie meer uitdaag om te verbeter nie. Ongelukkig gebeur dit in suksesvolle spanne dat lede so suksesvol raak dat hulle dink hulle het nie meer ruimte vir verbetering nie. So as hulle sukses op sukses behaal, dan daag dit jou nie meer uit om nuwe idees te gebruik of anders te dink oor iets nie. Gebruik maar die ou dinge of ou riglyne omdat dit altyd werk. Goed, ons beweeg aan na die spanrolle. In 'n span kry 'n mens spesifieke rolle. Hier het ons die bydraer. Dit is die persoon wat sorg dat die span gefokus bly op die taak. Hy sal altyd vir julle sê, kom ouens, onthou, ons moet fokus op die agterlyn of wat ook al. Hy is die bydraer. Die medewerker is die persoon wat die ander lede herinner om deurlopend aan die oorkoepelende doelwit. Hy sal wanneer dit mense skielik
afwijk van die doelwit, hulle weer bykie in Engels sê ons recollect om te denken aan die doelwit op die ou einde van die dag. As daar bijvoorbeeld nou halftijd is, sal hy die span daarin herinner, kom manne, ons kan hy 3 kry, of wat ook al. Die derde een is die communiceerder. Daai persoon bevorder positieve verhoudings tussen spanlede. Hy sal bijvoorbeeld kort by die mense omgaan en vraag of allemaal reg is, gaan het nog goed. Hy sorg dat die verhoudings tussen die spanlede suksesvol is. Die laaste een is die uitdager. Dis die persoon wat nie bang is om moeilike vrae te vra nie en hy druk die span om harde besluite te neem. Dis daai persoon wat gewoonlik regheid is en hy sal sommer regheid vir jou sê, jy het nie jou deel gebring vandag nie, jy het nie bydra gemaak tot die span nie. Hy is nie skaam om dit te stel nie. Goed, dan is daar doelwitbereiking. 'N projekbeplan is 'n nuttige instrument wat span help om na die take voorhande te kyk en hoe dit op 'n sistematiese wyse te doen. Nou, projekbeplanning is baie belangrik as dit kom by spanwerke, want mens moet beplanning doen, en as daar 'n projek is wat suksesvol deurgevoer moet word, moet 'n mens weet wat elkeen se rol in hierdie projek behels. Daar is sekere stappe in die projekplan, ons kyk na die eerste ene, besluit op die doelwit van die span, julle weet nou al, dit is baie belangrik dat mense doelwit moet hê, lys die stappe, hoe gaan ek by daai doelwit uitkom, bespreek saam die potensiële probleme en identifiseer moontlike strategieë. Onthou as ons 'n probleem het, moet jy ook 'n strategie hê hoe jy daai probleem gaan oorkom. En dan moet ons ook kyk na gapingsontleding, in Engels noem ons gap analysis. Dit is om tred te hou met die huidige stand van take en die gaping tussen die huidige posisie en die beoogde posisie. Onthou soms beoog 'n mens om 'n sekere projek te voltooi of by die eindpunt uit te kom, maar intussen tyd voor jy daar is, moet jy ook 'n plan van aksie hê om die probleme daar te hanteer. Ons gaan oor na die laaste gedeelte of die tweede laaste gedeelte, dis funksionele teenoor die disfunksionele spanne. Kenmerke wat die spanne kan onderskei is vertroue en kommunikasie. In 'n suksesvolle of 'n funksionele span is daar gewoonlik baie goeie vertroue en kommunikasie. Daar's min konflik. Verbintenis versus vermyding. Onthou, mens moet verantwoordelikheid aanvaar in 'n span en daarom is jy dan verbind tot die span. As jy nie verbind is tot die span nie, dan sê ons jy vermy die span en dan bring jy nie jou deel in die span nie. En dan moet jy ook ingestel wees op resultate. 'N suksesvolle of 'n funksionele span is gewoonlik ook die span wat resultate kry. Goed, die laaste gedeelte, dis op bladsy 77 en 78, is die elemente om 'n wenspan te bou. Ook 'n belangrike afdeling, want dit kan maklike vraag in die toets of eksamen wees. Goed, balans van vaardighede, dis belangrik dat jy mense in die posisie sit waarin hulle presteer. Soos byvoorbeeld, jy sal 'n persoon wat vinnig kan hardloop in die senterposisie sit. So is dit belangrik in 'n besigheid dat 'n persoon ook 'n rol gegee word wat hy goed kan vervul en wat sy sterkpunte is. Identifiseer en bevorder talent. Ander woorde, as jy talent het op 'n sekere aspek, dan is dit nodig dat jy daai persoon identifiseer. So iemand wat goed is met syfers, sal jy in die finansiële afdeling plaas. En jy sal hom ook, hoe kan 'n mens sê, motiveer om verder te vorder met hierdie talent. Konsentreer op sterkpunte, soos ek reeds gesê het, jy sal mense op grond van hulle sterkpunte en hulle spesifieke rolle indeel. Ontwikkel mense, stuur jou mense vir kursusse dat hulle hierdie talent en vaardighede verder kan ontwikkel. Lei deur voorbeeld, is belangrik dat bestuur altyd die regte voorbeeld stel, en jy moet ook gewillig wees om mense te skuif. Soms is dit nodig dat 'n persoon in 'n sekere rol 'n beter funksie gaan vervul, en dan kan jy hom sodoende skuif om daai rol te vervul. En dan, heel aan die einde, is dit belangrik dat mens gesamentlike verantwoordelikheid aan die dag lê, om van die span of 'n suksesvolle span te bou of dan 'n wenspan daar te stel. Want onthou, verantwoordelikheid gaan bepaal of hierdie span sukses gaan behaal. Goed, dis dan die einde van hierdie hoofstuk oor spanwerk. Ek wil julle ook vra om te blaai na addisionele aktiwiteite op bladsy 79 en ek wil graag hê julle moet daar vir my die volgende doen. Nommer 1, nommer 2, nommer 3 en nommer 4. So op bladsy 9, eintlik 78, addisionele aktiwiteite, nommer 1 tot 4.